In melkerye is dit 'n wondermiddel. 'n Gewone melkkoe se lewensverwagting is nie eers twee laktasies nie. Want haar hoewe gee in, sy kry mastitis, sy kry longontsteking. En al daai goed is 'n gevolg van suurpens of wat ons praat van 'n subakute suurpens, daai SARA. Nou is deur dat melkkoe op dag 3 Lactipro te gee en dan op dag 10 weer. Ek het 'n proef gedoen waar verse wat op dag 3 produseer hulle dit 28 liter melk. Die wat Lactipro gekry het op dag 10, 51 liter melk produseer. So dis 'n hele En die wat nie Lactipro gekry het, die het 31 liter gekry. So net dit maak dit al klaar die moeite werd. Ons het die verse wat Lactipro gekry het gemerk met 'n rooi band op die been. En as jy enige tyd by die krippe gekom het, is dit net beeste met rooi bande wat gestaan en vreet het.